Welkom terug en vandag is ons by les 38. En dit sê, daar is niks wat my heiligheid nie kan doen nie. Jou heiligheid draai al die wette van die wêreld om. Dit gaan enige tyd, ruimte, afstand en grense van enige aard te bowe. Jou heiligheid is totaal onbeperk in die mag daarvan, maar dit bevestig jou as 'n seun van God, een met die geestesdenke van sy Skepper. Deur jou heiligheid word die mag van God gemanifesteer. Deur jou heiligheid word die mag van God beskikbaar gestel. En daar is niks wat die mag van God nie kan doen nie. Jou heiligheid kan gevolglik alle pyn verwyder, alle smart en leed beëindig en alle probleme oplos. Dit kan hy doen met betrekking tot jouself en enige iemand anders. Dit het dieselfde mag om elkeen te help, omdat hy dieselfde mag het om iedereen te verlos. As jy heilig is, is alles wat God geskep het ook heilig. Jy is heilig omdat alle dinge wat hy geskep het heilig is. En alle dinge wat hy geskep het is heilig omdat jy heilig is. In vandag se oefeninge sal ons die mag van jou heiligheid benut vir alle probleme, moeilikhede of lyding van enige aard waaraan jy mag dink, in jouself of in iemand anders. Ons sal geen onderskeid tref nie, want daar is geen onderskeid nie. Herhaal tydens die 4 lang oefenperiodes, wat elk verkieslik 'n volle 5 minute moet duur, die idee vir vandag. Sluit jou oë en ondersoek dan jou geestesdenke vir enige gevoel van verlies of ongelukkigheid van enige aard, soos jy dit sien. Probeer so min onderskeid as moontlik maak tussen situasies wat vir jou moeilik is en situasies wat vir iemand anders moeilik is. Dui die situasie spesifiek aan en ook die naam van die betrokke persoon. Gebruik die volgende vorm om die idee vir vandag toe te pas. In die situasie met betrekking tot, vul in, waarin ek myself sien, is daar niks wat my heiligheid nie kan doen nie. In die situasie met betrekking tot, vul in, waarin, vul in, homself sien, is daar niks wat my heiligheid nie kan doen nie. Miskien wil jy van tyd tot tyd hierdie werkwyse varieer en enkele verbandhoudende gedagtes van jou eie byvoeg. Jy sou byvoorbeeld gedagtes kon insluit soos: daar is niks wat my heiligheid nie kan doen nie, want die mag van God lê daarin. Bring enige variasies in waarvan jy hou, maar fokus die oefeninge op die tema. Daar is niks wat my heiligheid nie kan doen nie. Die doel van vandag se oefeninge is om die gevoel geleidelik in te prent dat jy heerskappy oor alle dinge het, as gevolg van wat jy is. Pas die idee tydens die veelvuldige korte oefeninge toe in sy oorspronklike vorm, tensy 'n spesifieke probleem ten opsigte van jouself of iemand anders opduik, of in jou geestesdenke opkom. Gebruik in die geval die meer spesifieke vorm van die idee en pas dit daarop toe. Dankie dat jy hier is. Onthou, daar is niks wat my heiligheid nie kan doen nie. Vergewe, sien anders, leef in licht.